Hallo daar, hallo daar, hallo daar. Dit is 'n sak vol stories en oudergewoonte het ons 'n heerlike storie in die sak wat nie kan wag om uitgehaal en vertel te word nie. Maar net voor ons by die storie uitkom, onthou, jy kan elke storie ook op ons webblad saam lees. Al die stories is daar, as ook die teks van elke liewe een van hulle. Maar vir nou, sit terug en luister saam na 'n storie uit 'n ver land, die land Japan. Hier gaan ons. Inshibo of Isun Boshi, die een duim samurai. Baie, baie jare gelede in Japan het daar 'n ou man en 'n ou vrou gewoon. Hulle was al vir baie jare getroud en al wou hulle vreeslik graag 'n gesin hê, het hulle nooit kinders gehad nie. Elke dag het hulle na die Sumiyoshi heiligdom gegaan en gebid en gesmeek vir 'n kind. En toe, eendag, is hulle gebede uiteindelik verhoor. Hulle is geseën met 'n klein seentjie. Nie net klein soos 'n baba nie, o nee, hierdie kind was regtig klein. So piepklein, hy was skaars so lank soos jou vinger. En nie jou wysvinger nie, nee, jou pinkie. Die ou mense was oorstelp van blydskap. Die vrou het die babietjie saggies in haar hand vasgehou. Die ou man het sy arm om haar gesit en saam met hulle met liefde na die seentjie gekyk. Wat sal ons hom noem? Vra die ou man. Ek dink Isun Boshi, sê die ou vrou. Dit beteken een duim samurai. 'n Duim is 'n ou manier van lengte meet en is net bietjie meer as 2 cm. En so was dit dan. Isun Boshi of Inshibo, soos hulle hom kortweg genoem het, was in alle opsigte soos enige ander baba, behalwe vir sy grootte. Al het hy baie goed geëet, het hy nooit groter geword nie. Maar hy het wel ouer geword en hy het gelag, gespeel en vol verwondering die wêreld rondom hom ontdek. Hy het hom graag verbeel hy is 'n dapper samurai, 'n groot en legendariese Japanse kryger. En hy het daarvan gedroom om eendag na verre, geheimsinnige bestemmings te reis. Eendag het hy op 'n lelieblaar by die rivier gesit en na die water gekyk wat verby vloei. Waarheen vloei hierdie rivier? Vra hy sy ouers. Na die groot stad Kyoto, sê sy ma. Inshi kyk dromerig na die stroom en na waar dit om die draai verdwyn. Dit moet 'n wonderlike plek wees. Ek sal graag eendag daarheen wil gaan. Sy ouers het hom ongelooflik baie lief gehad. Maar hulle het ook geweet dis belangrik dat hy self die wêreld gaan verken. Jy kan gaan, sê sy pa. En ons sal jou help voorberei. Sy pa het vir hom 'n reisbakkie gegee om as 'n boot te gebruik en 'n eetstokkie as 'n roeispaan. Sy ma het vir hom een enkele ryskorrel gegee. Dis genoeg kos vir 'n week, my kind. En toe gee sy hom ook 'n naald. Elke samurai het sy eie swaard nodig. By die rivier klim Inshi in sy bakkie, pak sy swaard en kos onderin en sy ouers groet hom met trane van trots. Sy pa gee hom 'n sagte stoot en daar dryf hy weg, vinnig saam met die stroom op pad na Kyoto. Die reis het baie dae geduur. Hy het deur donderstorms gevaar. Visse wat sy boot wou omkeer met sy eetstokkie weggehou. En selfs voëls wat afgesweep het en hom wou opeet met 'n hou van sy naaldswaard teen die snavel verjaag. Wat so? Uiteindelik het die rivier al hoe breër geword en daar voor hom het die stad Kyoto gelê, groot en vol lewe. Visverkopers roep: "Vars geelstert, heerlike paling, kry dit terwyl dit nog vars is." Blommeverkopers skree: "Kersiebloeisels, kosmos, 10 yen vir 'n bossie." En rickshaws, manne wat reisigers in 'n karretjie rondtrek, het by hom verbygedraf. Toe hy by 'n stiller straat kom, gaan sit hy op 'n klip en eet die laaste happie van sy ryskorrel. Voor hom was 'n groot huis met 'n pragtige ingang. Hy tel sy goed op, ruk homself reg, hou sy lyf regop en dapper en klop aan die deur. "Hallo," sê iemand met 'n vraende stem. Hieronder, roep Inchi. 'n Vriendelike man in 'n blou kleed kyk af en sien hom. "Ek is Inchi Bo," sê die seentjie en buig. "En ek soek na werk." "Ek is die heer van Sanjo," sê die man glimlaggend. "En wat se werk soek jy?" "Ek wil graag 'n samurai wees," sê Inchi. Die heer van Sanjo was sommer bly en het beïndruk geglimlag. "Ek dink ek het die perfekte werk vir jou. Jy kan my dogter Haru beskerm." Haru was 'n vriendelike meisie, omtrent so oud soos Inchi. Sy het van die begin af van hom gehou en hy het diep in haar hart ingekruip. Inchi het sy werk met trots gedoen. Hulle het dikwels saam by die visdam gesit. Sy het gedigte geskryf en hy het daarna geluister. Eendag het die wind een van haar gedigte in die dam ingewaai. En 'n groot goue vis wat dit wou insluk, het daarop afgepyl. Maar Inchi laat nie op hom wag nie. Die dapper jong man spring op, land op die vis se neus, prik hom met sy naaldswaard so reg in die neusgat en die vis gee 'n klipharde nies en laat spat terug in die water in, sonder Haru se gedig. Haru het al te lekker gelag vir die niesende vis, maar sy was ook diep beïndruk met haar klein, dapper samurai. Toe, een lente aand, kom daar 'n aaklige geraas uit die bos uit. 'n Reusagtige monster, 'n oni, bars tussen die takke uit. Hy was rooi, harig, met 3 horings en 3 gloeiende oë. En hy het 'n groot ysterhamer wat hy kwaai rondswaai. Inchi trek sy naaldswaard uit en staan gereed. Die oni storm op Haru af. Maar sy rol net betyds weg en begin weghardloop. Terwyl sy weghardloop, struikel sy en val en die oni pyl reguit op haar af. Maar skielik, net voor hy by haar uitkom, gee die oni 'n bloedstollende gil van pyn. Inchi het hom met die naald in die voet gesteek. "Jy sal haar nie vat nie," roep hy. Wat het ons nou hier? Grom die onnie. 'n Lekker vingerrapie. En voor Hanu kon keer, gryp die onnie vir Inchi en sluk hom heel in. Maar binne in die onnie steek en prik Inchi so verwoed met sy naald dat die monster begin brul. Ag, dis binne my. Kry dit uit. Ah, ek kan nie meer nie. Soos die onnie sukkel en spartel, bou die gasse in sy maag op en toe met 'n enorme groot burp projekteer die onnie vir Inchi reg uit sy maag uit en laat hom uit sy mond uitspat. Die klein samurai val op die grond, rol holderste bolder, maar kom tot stilstand en gaan staan dadelik weer gereed met sy swaard. Trap! Gee pad hier, jou aaklige, gemene monster! En moenie weer jou verfoeilike bakkies hier rondkom wys nie, hoor jy? So baie woede van so 'n klein mensie het die onnie nog nooit gesien nie. En hy hardloop weg so vinnig as sy pote hom kan dra. Haru hardloop na Inchi toe. Vee die slijm en onnie spoeg van hom af en sien 'n glimmende voorwerp agter 'n klip. Kyk, die onnie het sy hamer laat val. Dis 'n towerhamer wat enige wens laat waar word. Inchi kyk na Haru en sê: "Ek wens ek kon groter wees." Sy kniel, swaai die hamer en sê: "Inchi Bo, samurai dapper en klein, laat die groot held wat in jou is nou verskyn." En daar voor haar oë groei hy tot 'n regte, gewone grootte jong man. Inchi en Haru het later verlief geraak en sommer gou getrou. Hy het saam met sy bruid na sy ouers teruggekeer. Hulle was verras, verbaas en verbly. En almal het saam gelag, gehuil van blydskap en groot fees gevier. Ons gee nie om hoe jy lyk nie, Inchi, sê sy ma. Of jy groot of klein, dik of dun is, dis wat binne jou hart is wat saak maak. Vir ons sal jy altyd ons dapper een duim samurai bly. En dit was dan die storie van Inchi Bo, die klein samurai met die groot hart. Wys jou net, né? Maak nie saak hoe groot enige uitdaging lyk nie. As jy jou hele hart daarin sit, kan jy dit dalk net regkry. Tot volgende keer, dankie vir die saamluister. Arrivari.